Goeiemorgen, Blanco gemeentefamilie. Ik groet jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Geest. Jou Skepper, jou Herskepper en jou Inspireerder. Amen. Saam uit Romeine hoofdstuk 13 vanaf vers 8 tot 14. Wees aan niemand iets verskuldig nie, behalwe die verplichting om mekaar lief te hê. Wie sy medemens lief het, het die wet vervul. Want dit, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie begeer nie, of wat ander gebod ook al, word saamgevat in hierdie uitspraak. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Daarom is die liefde die vervulling van die wet. Boonop ken julle die bestemde tyd, dat die uur reeds daar is om uit die slaap wakker te word. Ja, ons verlossing is nou nader as toe ons tot geloof gekom het. Die nag het reeds ver gevorder. Dit is amper dag. Kom ons doen dan afstand van die praktijke van die duisternis en trek die wapenrusting van die lig aan. Kom ons leef betaamlik, soos in die dag. Nie met gevyf en dronkenskap nie, nie met ontug en losbandigheid nie, nie met risie en afguns nie. Beklee julle echter met die Here Jesus Christus en maak nie voorsiening vir julle sondige aard om sy drange te bevredig nie. Ons lees tot sover. Wat my eerste opval is hier in vers 8, waar die woordjie gebruik word skuld. En jy weet, in hierdie wêreld is daar baie, baie skuld. En ongelukkig die meeste is wat die finansiële ouens noem slegte
slechte schuld. Maar Paulus gebruikt hier die beeld van schuld en sê, daar is goede schuld wat ek en jij verplicht is om aan te gaan. En dit is, ons is verskuldig om ons medemens werkelijk lief te hê. Lief te hê soos onszelf. Dan in vers 14, ons tekstvers vir oggend, lees ons, en julle weet, hier is die 2020 directe vertaling wat binnen die volgende maand of twee gepubliceerd wordt. Vers 14 sê, beklee julle echter met die Here Jesus Christus en maak nie voorsiening vir julle sondige aard om sy drange te bevredig nie. Paulus gebruik een julle paar maal hier die beeld van kleren aantrek en uittrek. In die Griekse woord wat hier gebruikt wordt in vers 14 is die woord endosasthe, wat vertaal kan worden met bekleed of om aan te trekken. Driemaal in die Nieuwe Testament, al drie brieven ook van Paulus, gebruik hy hier die precieze uitdrukking, endosasthe, bekleed of aantrek. Vroeger, twee versen vroeger in vers 12 van Romeine 13, praat hij van die uittrek van die duisternis en dan die aantrek van die wapenrusting van die lig. Teenoor duisternis wat ons moet uittrek, moet ons die lig aantrek soos 'n wapenrusting wat beskerm in oorlog. Dan in Efesiërs, sy brief aan die gemeente daar in die stad Efese, in hoofdstuk 6 vers 11 en 12 sê hy weer, trek die volle wapenrusting van God aan, zodat jullie staande kan blijven tegen die listighede van die duivel. En dan specificeer hy hier die wapenrusting wat ons moet aantrek. Dit is die waarheid, dit is vrijspraak, dit is die verkondiging van die evangelie, dit is geloof, dit is verlossing, dit is die woord van God. Dit moet ek en jy aantrek. Dan die laatste voorbeeld van hierdie woord kom in Kolossense 3 vers 12. En daar skryf Paulus aan die gemeente, hy sê, omdat julle Godse uitverkore heiliges en geliefdes is, beklee julle self met innige meelewing, goedheid, nederigheid, sagmoedigheid en geduld. En is besonders hoe hy in hierdie vers skryf vanuit hulle identiteit, wie hulle is. Hulle is uitverkore heiliges, hulle is geliefdes, en daarom moet hulle aantrek innige meeleving, goedheid, nederigheid, sagmoedigheid en geduld. Maar terug bij ons tekstvers Romeine 13 vers 14, die boodskap Bijbel vertaal hier die Griekse woord endosasthe met die woorde trek die kracht van die Here Jesus Christus als jullie nieuwe kleren aan. So hier die beeld van kleren aantrek, die kracht van die Here Jesus Christus. Die nieuwe vertaling, daar die een van 1983 sê, nee, jullie moet leven soos volgelinge van die Here Jesus Christus. So hierdie woord endosasthe vertaal die nieuwe vertaling nie beklee julle of trek dit aan nie, maar sê lewe soos volgelinge van die Here Jesus Christus. En dit is 'n baie besondere toepassing. Hierdie 2020 vertaling is een directe vertaling, wat betekent dat endosasthe moet jy vertaal met die woord beklee, die beeld wat hij gebruikt. Maar die nieuwe vertaling van 83 het probeer om het te ontsluit, om voor ons te verduidelik dat dit betekent om te leef soos een volgeling van Jesus Christus. So wat zou dit betekenen om Jesus als ware aan te trek, jou te beklee met hom? Leef soos een volgeling van Jesus. Volg hom. Wees sy disipel. Om jou te bekleed met Jesus, betekent dus om hom na te volgen.
Sommige van jullie het dalk al gehoor van een beroemde boek met die titel in Engels The Imitation of Christ. Om Jezus na te volgen, sy volgeling, sy discipel te wees. Een thema recht deur die Nieuwe Testament. Een radicale navolging van niemand anders nie. Nie onszelf nie, nie enige iemand anders nie. As Jezus Christus en zijn voorbeeld. Maar die woord imitation is in die Engelse taal baie nabij ook aan die woord impersonate. En als je vreemde, als je gaan Google, dan gaan jy sien, hierdie twee Engelse woorden, impersonate en imitate, word in Afrikaans vertaal eindelijk net met een woord, en dis om na te boots. En toe ek nou denk aan die verskil eindelijk tussen nabootsing aan die een kant en navolging, toe het ek bietjie gaan Google om te kyk hoeveel Elvis Presley nabootsers daar tans is. Klink my, in 2007 het hulle bereken 85.000 wereldwijd. Nou in 2019, verlede jaar, sê hulle op grond van die IRS, dis nou die Amerikanerse belastinggaarder, is daar amptelik 84.000 Elvis Presley nabootsers. Dit beteken, dis hulle beroep, dis hulle werk, dis wat hulle doen, om soos hy aan te trek en van sy liedere te doen, en seker nou by partijkies of in Las Vegas op te tree of ook al, daar is 84.000 van hulle. En die woord vir hulle is impersonators. En dit beteken, hulle bootsom na. Hulle is nabootsers. Teenoor dit wat Paulus bedoel met die bekleë en die navolging van Jezus, om hom na te volg, nie na te boots nie. So wat is die verskil? Dink nou maar aan Elvis. Impersonators is ouwens wat voorgee. Hulle is Elvis Presley. Het is bijna soos 'n acteursrol wat jy speel. Om te impersonate is bijna als acteur om skynheilig te kan voorgee dat jy iets is of iemand is. Dit is een rol wat jy speel. Daar teenoor is daar die navolging van Jezus. En die Engelse woord daarvoor, imitate. Een wereldse verskil tussen om te impersonate, aan die een kant en aan die andere kant, om te imitate. Met impersonate, denk mooi daarover, gaan het oor uiterlijke dinge. Dit gaan oor kleere, om die Las Vegas wit jas te dra van Elvis, om jou hare soos hy te dra, om jou stem te laat klink soos hy, en in die proces muziek te maak, wat nie jou eie is nie, maar heeltyd iemand anders na te maak. As het kom by Jezus en by navolging, en dit wat Paulus bedoel in vers 14, dan is dit die Engelse woord om te imitate, wat beteken om na te streef. Om nie voor te gee, jy is iemand nie. Om nie voor te gee, jy is Jezus en jy is so volmaak soos hy. Jy is die volmaakte heilige nie. Dit is waar skynheiligheid inkom. As mense eintlik Jezus naboots as 'n rol, en wanneer hulle tussen sekere mense is, nou wil hulle hom naboots. Maar achteraf is hulle glad nie hy nie, en leef hulle nie soos hy nie. Daarom is hier die imitation of Christ, is om sy disipel te wees, om na te streef, sy volgeling te wees, en baie prakties, nie net in jou woorde nie, maar fisies in jou leven te leef, volgens sy waardes, en volgens sy roeping. En daarom, anders as impersonation, wat iets uiterlik is, iemand sou kon sê, maar goed, ek wil Jezus naboots, so ek gaan dalk lang wit kleed dra, en dalk hier die westerse beeld van Jezus met die lang hare en die baard. Hollywood het moes gedink uit blauw oor, terwyl hy eintlik nie lyk soos enige van die westerse Hollywood acteurs nie. Hy lyk soos 'n Joodse man van 2000 jaar gelede, ongeveer 33 jaar oud, donker vel, 'n man van die Midde-Ooste. Maar sommige mense sou dink, ooh, daai ou lyk soos Jezus. En dan sou hy dink, hierdie hippie, lang hare en die baard. Maar wat Paulus vir ons sê in vers 14 is, dit gaan nie oor hierdie uiterlik om te probeer lyk soos hy, of om 'n beeld voor te hou
asof jy dalk volmaak is, soos wat sommige mense wil voorgee nie. Nee, in alle liefde en eerlijkheid, volg jou na. Hy is jou verlosser, jou Here, jou voorbeeld, na wie jy kyk. Jy volg hom na, jy beklee jou met hom. En daarom is dit nie uiterlik nie, maar is dit innerlik. Innerlike oortuigings, motive, gesindheid. Hierdie aantrek van Jesus Christus, die lig, sy waardes en die uittrek van die duisternis, is een van die beelde wat Paulus gebruik om hierdie disipelskap, navolgingskap te verduidelik. Maar die hele Nuwe Testament is deurtrek met voorbeelde. En ek wil paar net gou vir jou voorhou. As ek en jy bekleers of navolgers van Jesus wil wees, dan sê 1 Petrus 2 vers 21, ons moet volg in sy voetspore. 'N beeld wat dit probeer verder verduidelik. Filippense 2 vers 5 skryf Paulus, dieselfde gesindheid, attitude, wat daar in Jesus was, moet in jou en my wees, deur die krag van die Gees. In Korintiërs skryf hy in die tweede brief, vers 18 van hoofstuk 3, ek en jy word al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. En die heerlikheid, die glans, die skoonheid van Jesus wat uit ons uitstraal, word vermeerder deur die krag van die Gees. Nog 'n beeld wat hy gebruik vir hierdie navolging van Jesus. In Johannes 13, as Jesus sy disippels se voete was en die voorbeeld stel van ware diensknegskap, dan sê hy, volg my voorbeeld. Doen wat ek gedoen het. Wees ook waarlik 'n dienaar. 1 Korintiërs 11 vers 1 sê Paulus, volg my voorbeeld, sê Paulus, soos wat ek die voorbeeld van Jesus Christus volg. En die laaste voorbeeld wat ek vir ons wil lees is in Efesiërs 4 vers 32. As daar staan, ek en jy moet vergewe soos Jesus. Jesus, ons verlosser, ons Here en ons voorbeeld. Ons volg hom na in sy naam. Dit is wat hierdie beeld van die klere vir ons wil kom oopmaak. Om die duisternis uit te trek en die lig aan te trek, om ons te beklee met Jesus, beteken ons volg sy voorbeeld na. Ons is volgelinge. Ons is nastrewers van hom. In die afgelope week, toe ek voorberei vir vanoggend se erediens, toe het ek gedink aan my Nuwe Testament prof van baie jare gelede. En ek stuur toe vir hom 'n boodskap en sê, prof, ek moet preek oor hierdie Griekse woord endosasthe, daar in Romeine 13 vers 14. Het jy dalk vir my 'n quote of 'n tweet of iets? En typies 'n professor, in plaas van om dit vir my maklik te maak en net 'n tweet of 'n aanhaling vir my te stuur, stuur hy vir my twee akademiese artikels. En een van die artikels gaan oor Markus. Waar hy toe vir my sê, dis nie presies 'n parallelle lyn oor hierdie beeld nie, maar wel hierdie navolgingskap wat ek en jy moet doen, die feit dat ons Jesus moet navolg en nastreef, wat hy verduidelik na aanleiding van hoe Markus Jesus teken in sy evangelie. En ek wil vir julle die aanhaling lees. Jesus of Mark's gospel must capture the imagination of the church all over again. The kind of imagination that elicits admiration, amazement and life change. Wanneer ek en jy Jesus navolg en na hom kyk, dan moet ons imagination gegryp word as kerk. En ons moet oorgaan in hierdie Engelse woorde admiration, amazement en dan baie prakties life change. Want as daar nie lewensverandering gebeur in ons navolgingskap van Jesus nie, is ons maar uiterlike nabootsers wat dink met 'n vroom gesig en met uiterlike aangeplaktheid kan ons die beeld van Jesus wys.
teenoor 'n innerlike veranderde lewe wat meer en meer word soos Jesus, keer op keer, dag na dag, om te lyk soos Jesus, om te wees soos Jesus, om prakties te leef soos hy. Ek het probeer om hierdie aanhaling van Stephen Joubert om te skryf in Afrikaans en na aanduiding van hierdie teksgedeelte ook van Paulus in ons teksgedeelte, dit te verwoord. En ek doen het so. Jesus moet weer ons verbeelding aangryp, sodat ons hom bewonder, en dan spesifiek bewonder, oor sy totale andersheid. Ja, hy is God wat mens geword het, maar hy is die voorbeeld van 'n dienskneg in 'n wêreld waar almal gedien wil word. Daarom hierdie andersheid van sy voete was voorbeeld. Dis die voorbeeld wat ek en jy van Jesus moet nastreef. Dis hoe ons lewens moet lyk. So nommer 1, ons verbeelding moet aangegryp word deur hierdie Jesus wat ons moet navolg. En ons moet hom nommer 1 bewonder vir wie hy is. Ons moet verwonderd staan voor hom, soos ons hom leer ken in die Nuwe Testament en in die evangelies. Ons moet sê, wow, hy is werklik die Seun van God, wat die volmaakte lewe kom leef het, wat wys hoe ware liefde lyk. God het werklik mens geword en ons kom red. En hy kom sê, volg my na. Kan jy onthou hoe hy die disippels een vir een geroep? Weg van hulle dagtaak en gesê, volg my, want ek gaan julle verander. Ek gaan julle vissers van mense maak. Volgelinge wat verander word. Toe die Heilige Gees destyds uitgestort is, toe Petrus, daai vloekende, amper sê matroos, radikaal omgekeer. Thomas wat gesê het, as ek nie vat aan die merke in sy sy en in sy polse, sal ek nooit glo nie. Daai ongelowige Thomas het op sy knie geval en gesê vir Jesus, my Here en my God. Uiteindelik is hy ook, saam met die meeste van die ander disippels, vermoor in hulle volgelingskap van Jesus. Niks en niemand kon hulle keer nie. Want Jesus, hulle Here, het opgestaan uit die dood en hy het gesê, gaan dan en gaan maak disippels, gaan maak volgelinge, gaan maak bekleers van die lig en van die waarheid. En daarom, kom ons word opnuut aangegryp met Jesus Christus, ons verlosser, ons bewonder hom, ons staan verwonderd voor hom, maar laastens, kom ons staan ook aanbiddend voor hom, en laat toe dat hy ons verander na sy beeld. Veranderde lewens. Leef as sy navolger. Beklee Jesus Christus. Beklee die lig. Trek uit die klere van die duisternis. En trek die lig aan. Trek sy liefde aan. Kind van God, beklee jou met die Here Jesus Christus. Ons staan verwonderd voor U, Jesus, die Seun van God, Jesus, die Christus, Jesus, ons voorbeeld. Dankie vir hierdie beelde waarmee die Nuwe Testament ons gooi en oorrompel oor hierdie Jesus. Ons wil U beklee. Ons wil die klere van duister en donkerte wil ons uittrek, Here Jesus. Ons wil dit uittrek in U naam. Ons wil die wapenrusting aantrek. Ons wil ware lig in 'n donker wêreld aantrek. Ons wil U self en U liefde aantrek. Ons beklee navolgers. Volgelinge wees van Jesus Christus. Ek is bly, ek verbly my in die Here.
seën jou en hy beskerm jou. Hy skyn sy lig oor jou lewe. Hy sal genadig wees en altyd naby wees. Hy gee jou elke dag sy vrede. Die Heere sien jou en hy beskerm jou. Hy skyn sy lig oor jou lewe. Hy sal genadig wees en altyd naby wees. Hy gee jou elke dag sy vrede.